Kom soen die aarde se rand, warm koffie en die TV aan. Vingers ken die knoppie trippel en sonder twyfel waarheen jy gaan. Almal verdien 'n plek in die son. Almal sing 'n nooit ontbytsake song. Die eerste keer dat ek 'n trui dra by ontbytsake in die môre. Goeiemôre, lekker kouerig hier so in Bobbejaansberg. Baie lekker om saam met julle te kuier soos gewoonlik. En vanoggend kuier ons saam met een van Suid-Afrika se geliefde en mees veelsidige sangeresse, Rina Igu. Goeiemôre. Goeiemôre ook aan jou. Dis heerlik om jou weer by ons welkom te heet vanoggend. Ons Baie lekker saam met dankie. jou kuier. Dankie. En jy het natuurlik 'n nuwe CD ook, waaroor Ek ons het. nou gaan gesels vanoggend. Okay, fantasties. Ja, ek het een. Weet jy, is net vroumense vanoggend in die ateljee en ek moet jou sê, die baas daarbo, dis nou in die beheerkamer, skree kort te my oor. Skree sy ook in jou oor? Goeiemôre Elise. Nee. Sy praat baie saggies oor want ek skree nie op haar nie, jy sien. So ons het nie daai liefde-haat verhoudingie wat julle tweeetjies aan mekaar het nie, maar is alright. Dit is so lekker om terug te wees. Jy lyk heel warm en winter en pas so mooi by die Maar agtergrond kyk in. net jou bek, né, is rooi en hy rooi dingetjie op. Ag ja, wat? Ons het so klein bietjie gedink vanoggend toe ons maar net vanoggend. Dis lekker om terug te wees. Vandag kyk ons na 'n paar besighede wat met golf te doen het. Julle weet, daai sport wat menige mense aan verslaaf is, waar soveel sake geklink word op die 18de gaatjie of die 9de, whatever, gras. Ja, nee, kyk, ek ken van golf. Ek het ook 'n man wat aan golf verslaaf was. Grasweduwee of golfweduwee was ek baie geweest. Maar my man maak ook lekker kos en hy maak heerlike beestertbreedie. So ek gaan vandag sy resep volg vir souserige beestertbreedie saam met Netlingshulp se kerkkaal. David, ek moet sê ek hou baie van daai truitjie. Dit pas in by die herfslandskap hier so agter. Jy lyk amper soos 'n Ja, en jou persoonlikheid pas ook in by die erflandskap. In daai geval kan ek sê dat jy in daai hemp lyk jy nogal soos 'n, jy weet, soos 'n herfsakkerboom. 'n Baie kort afgestompte, breërige herfsakkerboom. Nou ja, voordat hierdie dinge verder gaan. Ek wil vir julle landbou sport gee, maar kom ons begin met die weer. Maak nie saak of die weer lekker of sleg is nie, of jy hou van gastehuise, boskuiers, die woestyn, die see of rondry. AHA het 'n kompakte oplaaikamper vir jou wat opslaan in sekondes. Toestande in die Kaap wat maar net nie wil verbeter nie. Ons het weer eens reën gehad oor die oostelike gedeeltes van Suid-Afrika, maar in die weste gebeur daar waarlik nie veel nie. Ons kyk na die El Niño toestande. Dit verstewig so bietjie op hierdie stadium. Ons sal waarlik hoop dat dit beter raak sodat ons reën kan kry in die Kaap. Nou ja, vir hierdie naweek is dit ware winterstoestande. Die koue fronte sukkel nog steeds om oor die land in te beweeg. Nie goeie nuus vir die Kaap nie. Dis dit ons sonnige en matige toestande oor die grootste gedeelte van die land. Amper geen reën wat voorspel word langs die kusgebiede as gevolg van hierdie koue front. Hy beweeg te ver suid van die land deur. Natuurlik raak dit nou koud in die aande en in die vroeë oggende. Maandag gaan daar aflandige lugvloei wees wat die maksimum temperature in die weste en langs die suidwes en suidkus gaan opstoot tot sover as Port Elizabeth en Oos-London as gevolg van hierdie aflandige lugvloei. Jy kan sien oor die binneland sonnige toestande, winterstoestande wat heers, matig in die dag en dan natuurlik koud in die aande en in die vroeë oggende. 'n Boligversteuring oor Botswana wat vir ons reënbuie kan bring. Dinsdag ook 'n volgende koue front wat daarom sy sterk gaan swaai deur die Kaap wat reënbuie bring in die suidweste en soos wat hierdie stelsel verder ooswaarts beweeg, kan ons sterk winde hê langs die suidooskus tot stormsterk winde wat kan heers, ook reënbuie langs hierdie streke, maar nie baie goeie reënbuie nie, net buie wat plek kan voorkom. Daar is 'n boligversteuring weer eens oor Botswana wat enkele reënbuie bring, maar dit gaan nie waarlik uitbrei tot oor Suid-Afrika nie en teen donderdag is ons terug na aflandige lugvloei toestande wat gaan heers langs die westelike gedeeltes van suidelike Afrika. Temperature oor die noordooste van die land sal matig wees. Jy kan sien vereniging wat onder vriespunt gaan daal vir Saterdag. Andersins is die maksimum temperature in die lae tot middel 20s oor hierdie gedeelte van die land. Klerksdorp wat ook onder vriespunt gaan daal Saterdag. Richards Bay warm 29 grade, Durban ook so 27 grade vir Sondag. Bloemfontein sonnig 22 die maksimum wat voorspel word. Ook daar onder vriespunt vir Saterdag, maksimums langs die suidooskus van Suid-Afrika wat
in die middel tot laat 20 sal wees. Port Elizabeth 24 wat voorspel word vir Sondag. Gedeeltelik bewolkte toestande wat heers langs die kusgebiede van die Wes-Kaap, sonnig oor die binneland Saterdag. Calvinia wat onder vriespunt gaan daai Saterdag. Met bewolkte toestande sal die minimum styg Sondag 7 en 25 wat voorspel word hier. Sonnig oor Namibië en die Noord-Kaap, Windhoek 4:22 vir Sondag, Abington 11:27, Springbok 12 en 26 wat voorspel word vir Sondag. Oor na die akkerboom met die ekonomie. Die AHA oplaai kamper pas op enige tipe bakkie of die AHA wyntjie. Klein en kompak, maar vou in sekondes groot oop. Man, dis lekker. AHA lekker. Besoek ahalekker.com. Die 2017 Lifestyle Garden Design Show is tans te sien tot einde Mei by Lifestyle Home Garden, helping you choose your lifestyle. Die afgelope week, daar's nou altyd goeders wat gebeur op die finansiële markte en so, en die rand is 'n bietjie van 'n paar klappe gevat, maar dis nadat nou dinge bekend geword het in Brasilië. So dit is baie duidelik dat al hierdie opkomende geldeenhede die loop so half saam. Maar iets wat ek baie meer en al meer en meer bekommerd oor raak, en is Suid-Afrika se pensioenfondse, veral die staatsamptenare se pensioenfonds. Nou die staatsamptenare se pensioenfonds word bestuur deur die openbare beleggingskommissarisse of die PIC. Nou die PIC of die OBK se voorsitter is gewoonlik die adjunkminister van Finansies, en die adjunkminister van Finansies, Buthelezi, is dan inderdaad hierdie week aangestel as die voorsitter van die OBK. Nou die totale bedrag geld wat beskikbaar is so 1.8 triljoen rand. Dis 'n verskriklike groot pot geld en die OBK is die grootste enkele belegger in Suid-Afrika. Die pensioenfondse van die staatsamptenare is 'n pensioens waar hulle voordele in gewaarborg word. En dit beteken dat as die pensioenfonds, die OBK of die staatsdienste pensioenfonds uiteindelik nie sy verpligtinge kan nakom nie, dan gaan die belastingbetaler moet instaan vir die OBK of die staatsamptenare se pensioenfondse se moontlike tekorte. Nou die afgelope week het ons ook gehoor dat soos gewoonlik daardie parasitiese instelling met die naam van Suid-Afrikaanse Lugdiens is alweer 'n keer in die moeilikheid en hulle wil alweer 'n keer staan hulle bakkant hulle wat klomp geld hê. Maar hierdie keer het die waarnemende direkteur-generaal van die departement van Finansies het hy aangedui, miskien is dit nie 'n slegte idee as die staatsamptenare se pensioenfonds vir die SAL gaan finansier nie. Onthou nou, dis nie die eerste keer dat die staatsdiens pensioenfonds twyfelagtige instellings soos byvoorbeeld SAL finansier. Daar's 'n hele klompie ander voorbeelde alreeds en baie van hierdie beleggings het maar redelik sleg verkeerd geloop en so. Maar ek dink die arrogansie van 'n senior staatsamptenaar wat voorstel dat die staatsamptenare se pensioenfonds gebruik moet word om 'n bankrotmaatskappy te finansier, is net eenvoudig skree na hemele. Wanneer gaan hierdie twak einde kry? Ek dink dit is van uiterste belang dat die staatsamptenare se pensioenfonds onder die beheer van die politici uit wegneem en dat die staatsamptenare self verantwoordelik word vir die bestuur van hulle eie pensioenfonds. Maar dit is hulle sin en op die ouend gaan die belastingbetaler moet daarvoor instaan indien daardie pensioenfonds ook wanbestuur word, soos die meeste ander goederes in hierdie land wat wanbestuur word deur ons ineptokrate. Terug na Jan Arm met die landbousake. Lifestyle Home Garden is die trotse borg van ontbytsake se ekonomiese nuus. Hulle jaarlikse tuinontwerpskou bied meesterlike tuinbou vir jou genot. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsake se landbounuus, aan u gebring deur Veeplaas. In vandag se nuus, 'n bottertekort wink, rekordpryse vir 'n unieke beesras. Parmalat verbreed sy horisonne en 'n beseerde aasvoël kry 'n tweede kans. Die hoër vraag na volroom suiwelprodukte het aanleiding gegee tot 'n tekort aan botter op Suid-Afrika se winkelrakke. Volgens die hoof van regs- en menslike hulpbrondienste by Clover, Jacques van Heerden, is dit onseker hoe lank die tekort gaan duur. Hy sê pryse sal waarskynlik styg indien die vraag sou voortgaan om die aanbod te oorskry. R640 000 is onlangs vir 'n Ankole-bil van adjunkpresident Cyril Ramaphosa betaal. Die onlangse Intaba en Joni veiling naby Ermelo was die eerste van sy soort in Suid-Afrika. Die Ankole beesras is gewild onder wildboere vir trofee-jagdoeleindes. Parmalat het 2 Amerikaanse suiwelmaatskappye aangekoop. Caroon Dairies en Blue Owl Company bedien verskeie etniese markte in die VSA.
Dit sluit die Midde-Oosterse, Indiese, Europese en Russiese gemeenskappe in. Volgens Parmalat verkry hy sodoende besigheid wat aktief op die etniese spesialiteitsmark gerig is. 'n Kraansaasvoël se vlerk is onlangs by die Onderste Poort Akademiese Hospitaal geamputeer na hy in 'n kragdraad naby Lichtenburg vasgevlieg het. Na 'n wagperiode om te kyk of die vlerk nie sal herstel nie, is besluit om dit eerder te amputeer. Die aasvoël kan steeds aanteel en sy nageslag sal weer in die natuur vrygelaat word. Volgende aan die beurt is Dawie en Tim met hulle geselsie oor die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Novmec, die staal in jou strategie. Trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Ons 'n normale nuusman van die week, Timmy Du Plessis. Het julle ook 'n abnormale een? Ons het soos normaal die geval is. Ons nuusman van die week, Tim Du Plessis. Ja, maar ek praat nie altyd vol sinne nie. Of jy abnormaal is of abnormaal is, ons kan daaroor praat as jy wil. Die nuus van die week, wat ek dink nou nogal interessant wat besig is om te gebeur. Ek meen almal ken nou die groot hooftrekke van die vloei, maar dit lyk vir my alle vlakke van die gemeenskap begin half deel raak van hierdie moddergeveg waarmee ons besig is. Ja, wat moddergeveg is dalk, jy weet, dis sekerlik waar dit is in die binnekring van die ANC, maar wat gebeur het hierdie week wat belangrik was is donderdag het die kerke, die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke, het hulle 'n byeenkoms in die Regina Mundi Kerk in Soweto gehou. Nou daai twee instellings, soos net hulle simboliek verstaan, die Regina Mundi Kerk was sentraal in die Soweto opstande in die 70er jare gewees. Vreeslik baie politieke vergaderings en goed is daar gehou. En dan is die SA Raad van Kerke wat baie sterk gekant was wat jy weet aan teen die vorige bedeling. Nou daarso het hulle 'n klomp kerkleiers bymekaar getrek en wat hulle gedoen het is hulle het gepraat oor staatskaping en oor die samelewing wat sy morele gesag verloor het en so. Maar wat hulle gesê het reguit en geïmpliseer was geweldige skerp kritiek op president Zuma en op sy regering gewees. En ek dink wat ons nou sien, dis nou nog 'n sektor van die samelewing wat teen van die breë gemeenskap wat teen hom gemobiliseer is. Onthou die sakegemeenskap en toe hulle daai volblad advertensies in die Sonnakoerante uitgeneem het so 'n maand gelede. Dis 'n baie belangrike gebaar gewees wat hulle daar gemaak. So daar's geweldige politieke verset. Nou die kerke het nou tot die stryd toegetree. Ons weet van die burgerlike samelewing, die Red Suid-Afrika veldtog en al daai goed. Hy is besig om onder geweldige druk te kom. Hy maak asof niks gebeur nie. Hy sê weet hy het nou die dag het hy gesê, maar ek sien die mense sê ek moet bedank, maar sê vir my wat het ek verkeerd gedoen? Ja. Hallo, dude. Hallo. Maar weet jy ek en jy het al so 'n rukkie terug 'n debat gehad oor of die howe moet besluit. Ja. Of dit 'n geheime stemming moet wees wanneer dit gaan oor die wantoue debat oor die minister of oor die president in die parlement. En my siening was dat die howe moet versigtig wees om nie in die politieke terrein te oortree nie. Ja. Maar weet jy ek het statistieke gesien die afgelope week van hoeveel ANC politici vermoor is. Hier's 'n geweldige wetywering binne die ANC vir beskikbare posisies. Dis reg, jy weet, en weet jy wat so interessant is, die meeste van hierdie en dit het eintlik al rondom verlede jaar se munisipale verkiesings begin. Wat so die meeste van daai moorde en goed is in KwaZulu-Natal en in ander provinsies soos in Noordwes byvoorbeeld waar die Premier Liga Zuma se vriende waar hulle baie sterk is. So jy weet, so wat wil jy sê? Wil jy sê wat ek dan probeer sê is dat die mense moet pas op. Die howe moet hulle plek ken en die politici moet hulle plek ken. Maar ek meen die omvang van die wat gebeur in die politieke terrein is van so 'n aard dat dit miskien is daar iets voor te sê vir 'n geheime stemming. Ja, absoluut. Wel, ons die konstitusionele hof gaan nou 'n uitspraak maak, jy weet, en ek dink dit gaan 'n rigtinggewende uitspraak wees want hulle gaan ek is seker daarvan die hof gaan hom terug, hy gaan die hele kwessie aanspreek van wat hulle noem judicial overreach wat sê die howe meng in met die regeerfunksie van die regering. Ek verwag 'n baie rigtinggewende uitspraak van hulle daar, jy weet, hulle het tyd gevat, hulle het baie getuienis aangehoor, hulle het baie argumente van advokate gehoor. So nou sal ons sien waar dit is. Ek dink nie ons het nog nie inmenging van die nee. Alles wat hulle nog gedoen het was onder die grondwet en binne die reëls van die bestaande wette. Ja, maar kyk, dis alles 'n proses. Ons het probeer nog vasstel wie is veronderstel om wat te doen. Dis reg, jy weet, ons moet ook onthou Dawie, ekskuus. Ons demokrasie is relatief jonk, né? Ek meen in vergelyking met die Amerikaners, hoe lank is hulle? Is al 300 jaar. Die Britte nog langer, jy weet.
So ons demokrasie is nog jong. En ek dink vir 'n jong demokrasie, veral met die rol wat die howe speel in die konstitusionele hof, is nogal, jy weet, ons doen goed dink ek. Ja, veral wat die howe aan betref, maar ek is bevrees wat die politieke leierskap aan betref, is dit 'n ander saak. Tim Du Plessis is nie van die week. Politici kom en gaan, Dawie. Ja, wel ons hoop so. Ja, Ons hoop so. Tim Du Plessis is nuusman van die week. Hierna gesels Willem Basson verder oor langtermyngesondheidsorg en dan is dit Langarm terug, my goeie vriend Langarm, terug met die nuus oor die sportwêreld. Ontbytsake is 'n vlak 3 swart bemagtigde maatskappy, wat beteken ons kliënte kry 110% erkenning onder die voorkeurverkrygingselement van hulle taalkaart. Adverteer by ons en verhoog jou BEE-punte. Ondersteuning rondom die sertifisering is hanteer deur B4 Initiative. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Nou, verlede week het ons gesels oor die finansiële impak wat langtermyn gesondheidsorg op jou of jou familie kan plaas. En baie keer is dit die kinders wat hierdie finansiële las moet dra. Baie mense glo jou mediese fonds gaan genoegsame bydra of voorsiening maak tot langtermyn gesondheidsorg uitgawes. Verkeerd. Die meeste mediese fondse maak vir die oombliklike gebeurlikheid voorsiening en baie fondse het bo-drempelperke wat hulle beperk tot hoeveel hulle kan bydra tot 'n sekere gebeurlikheid wat kan lei tot langtermyn gesondheidsorg. Verder glo ons ook dat die ouete huis vir oupa en ouma die regte fasiliteite sou hê, sou die ou mense langtermyn gesondheidsorg benodig. Weereens 'n mite, want baie min verstaan die behoefte en noodsaaklikheid van die verskillende vlakke van gesondheidsorg wat benodig word in 'n ou se ou dae. Nou baie studies is al gedoen oor 'n siekte soos byvoorbeeld Alzheimer's, wat 'n progressiewe en soms terminale siekte mag wees en die langtermynkoste is ook verbonde aan die behandeling van hierdie pasiënte. En baie mediese fondse se voordele skiet verder kort en daarom bou versekeringsmaatskappye produkte om hierdie tekorte te kan dek. Sommige betaal enkel bedrag uit en ander sal 'n maandelikse bedrag uitbetaal wat jou finansiëel kan bystaan. Maak seker jy verstaan die verskille tussen enkel bedrag produkuitbetalings en produkte wat 'n maandelikse uitbetaling kan maak. En maak tog vroegtydig voorsiening vir die tipe van goed. Die Creme Classic Safari Sonskerm en dagbevochtiger, spesiaal ontwikkel vir die Suid-Afrikaanse son, deur dermatoloog Dr. Hardy de Beer, trotse borg van ontbytsake, se Biggie Sport. Wat 'n wonderlike seisoen was dit nie vir die Blitsbokke nie. Met ons 15-man span wat so effe rondslop, het Neil Powell se knape die baton oorgeneem en 'n uitstekende jaar bymekaar geslaan om gekroon te word as kampioene van die wêreld sewe's reeks vir 2017. Met 'n relatief jong span het ons Blitse die reeks oorheers. In die 9 toernooie wat dit hulle geneem het om die titel op te raap, het hulle 5 keer as wenners uitgetree en 3 keer tweede geëindig. Dit is slegs die tweede keer dat Suid-Afrika as sewe's kampioene gekroon is in die 18-jarige bestaan van die reeks. Sedert ons eerste titel in 2009 was die span 5 keer naaswenners gewees, met Nieu-Seeland en Fiji wat ons elke keer getroof het. Die Nieu-Seelanders is nog steeds loshande voor as dit kom by titels ingepalm met 'n totaal van 12. Fiji het 3 reeksoorwinnings agter hulle naam, maar sal nou moet begin loer oor hulle skouers met die Blitsbokke wat slegs 1 agter is. Geen ander span kon meer as 1 reekstitel inpalm nie. Nou, ons is almal verskriklik trots op ons sewe's manne. Hulle status as 2017 konings is welverdiend en Neil Powell, Philip Snyman en die res van die span kan met reg 'n bietjie fees vier. Die harde werk wat hulle ingesit het dra nou vrugte en die samehorigheid, spangees en karakter van die span is daar vir almal om te sien. Wel gedaan manne. Nou ja, nou is dit oor na Renet en ek smaak my sit 'n rooika daar na kombuis. Creme Classic se Advanced Anti-Aging Cell Repair Serum, dermatologies ontwikkel met al 3 matrixyl polypeptides wat saamwerk om jou vel te verjong. Willow Creek se Estate Blend Extra Suiwer Olyfolie is 'n wenner in die gemaklike Squeeze Me bottels, beskikbaar in 500 ml, 750 ml en 1 liter. Die Netlingshof Caracal 2014 is 'n volronde rooi wyn met ondertone van arbeie, vanille en karamel.
Ja, Jan Harm, dit is 'n rooikat, caracal in Engels. En dis vir my baie besonder dat Netlingshof uitgekom het vir die caracal, die rooikat. En hulle het eintlik tussen hulle wingerde sulke eilande geskep van renosterveld waar hierdie diere weer kan kom versterk, want hulle is maar 'n bietjie die vyand van die skaapboer. So tussen die wingerde is hulle veilig en dit is my baie mooi storie. Nou hierdie wyn is robijnrooi, vol rond en fluweelsag. Op die neus, soos julle gehoor het, arbei, vanilje en karamel. Nou ja, van Netlingshof se wynmaker sê dis baie goed by beestert, steak, enige geroosterde vleis en dan ook eksotiese goed soos kwartel en eend. Ek hou daarvan om nie altyd te veel rooiwyn veral by my beestert te sit nie. So ek en Millie hou daarvan om hom te kook vooraf met 'n bietjie witwyn. Ek het dit nou in die drukkoker gesit. Ek gaan later 'n bietjie meer vertel oor die drukkoker of die stoompot. Ek was myself ook 'n bietjie ligtig vir hom, maar ek het meer oor dit te sê net nou. En dan gaan ek hierby insit die gewone wat 'n mens moet maar insit, jou geurgroente, knolgroente. Ek het prei gebruik. In die winter is dit heerlik om sommer 'n soppak te koop. Daar seldery in, knoffel en dan wortel het ek nou in die voorafkook ingesit. Hier gaan nou nog 'n bietjie tamatie by. Dan gaan ek dit so effens braai, heerlike olyfolie vir nog ekstra geur daarbey en dan gaan ek dit bymekaar sit en 'n bietjie rooiwyn by, sit so 100 ml en dan gaan ek dit in die oondstowe tot dit van die been afval. Maar terwyl ek nou dit doen, gaan Eloise eers hierna gesels met Rina Hugo, ons gas vandag. As die eerste jacaranda in Pretoria lente na die winter bring, kom daar weer in my hart die somerdrome van lang gelede, maar bring jou nie terug. Troepie-doepie, wanneer kom jy huis toe? En die vreemde hoor jy hoe ek roep. Stap deur bos en sand en doen jou plig en oor jou land, maar kom terug na my troepie-doep. As die maan in twee gebreek word deur die wolke en het sluimer hoog bo in die lug, hang daar sterre, duisend sterre aan die hemel, bring die laaste ster jou eendag terug. Na daai blaas van om die paas gesels ek gou met Rina. As jy so na jouself kyk op daai video, wat hardloop deur jou kop? Ja, ek is spyt. Ek is spyt ek lyk nie meer so nie. Ja, Wat 'n jaargetal is daai opgeneem? dit sal so 82 wees, dink ek. Ja. So genigtig. En is dit lekker om terug te kyk? Dit is lekker om terug te kyk. Ek onthou die rok. Ja? Baie spesifiek. Hoekom so spesifiek? Ek weet nie, ek onthou ek weet waar ek hom gekoop in Melville by so 'n klein boutiekie, maar ek kan nie baie van die video onthou nie. Dit het bietjie van my kop uit, hoor. Maar die liedjie was vir 'n goeie rede. Die liedjie was baie gewild want daai tyd was almal op die grens en weg en ek onthou toe ek daai liedjie gesing het by my konserte het die ma's gehuil en die sissies het gehuil en die vrouens het gehuil en die oumas het gehuil. Dit was 'n baie emosionele tyd vir hulle. Ek dink dis 'n groot ding vir my wat musiek opval en veral met baie van jou musiek is daar's baie emosie betrokke. Dink jy dis belangrik vir 'n kunstenaar? Ek dink musiek het alles met emosie te doen. Jy weet, dit maak nie saak of dit jou laat huil of lag of laat skuldig voel of lekker laat dans of wat ook al nie. Dit het alles met emosie te doen en dit is hoekom musiek so belangrik is vir mense. En elke ou kry iets anders uit 'n liedjie uit, jy weet. Op daai oomblik hoe hy voel en wat hy doen en wat hy beleef het en dan beteken 'n lied vir hom iets. Ja. En volgens die navorsing het jy al oor die 30 albums opgeneem in die jare wat jy besig is en jy wou nie weer opneem nie. Nee, ek het so Regtig nie? Nee, ek het so 6 jaar terug laas opgeneem en eintlik gedink ek is nou klaar, jy weet. Ek het gedink die jonges kan nou maar aangaan, maar nee, ek het die gogga het my nou weer gebyt. So ek het was nou weer in die ateljee en ek moet sê ek was maar senuweeagtig om weer terug te gaan. Maar jy's Rina ateljee Hugo, toe. hoe kan jy senuweeagtig wees? Jy Ag, doen ek hier in weet jou slaap. Jy sing beter as wat mense kan dink om te sing.
Ja, maar jy weet as jy 'n mikrofoon tel elke ou dingetjie op. Wat jy op 'n verhoog mee wegkom, kom jy nie in die ateljee mee weg nie. So dan wonder 'n mens nou maar wat gaan die mikrofoon als optel wat in die tussentyd verkeerd gegaan het. Maar nee, dit was eintlik 'n lekker ervaring. Ek het saam met 'n baie jong ingenieur Tertius Zeeman gewerk. Hy was fantasties. En Johan, my man, was ook betrokke, so hy het my bietjie in toom gehou en gesê dis so hy het ook al so 'n bietjie uit sy aftrede uitgekom om jou te kom bystaan met hierdie. Ek dink daar's niemand wat my stem so goed ken soos hy nie en hy kon nou lekker luister en sê nee, doen dit weer oor of jy weet, is nog nie reg nie of dit klink oukei of wat ook al. En wat ook Rina die mens goed ken om jou te kon ondersteun op daai vlak wat baie mense weet in 'n album belangrik is. Ja, hy ken my baie goed, maar jy weet ek was maar bang ons gaan beklei in die proses. Het julle? Ons het toe nie, weet jy. Snaaks genoeg, ons het baie goed ander kant uitgekom waaroor ek bly is. En dit was nie normaalweg altyd so jare gelede nie, nê? Nee, ek sal nie sê ons was bekleierig nie, maar jy weet as ons saam werk op die verhoog dan en hy is nou besig om te konsentreer en ek kom tussenin met iets dan sê hy los my uit en ek sê weer vir hom los my uit. So dit is maar die ou goedjies van op die verhoog wees en saam konsentreer, maar in die ateljee was dit baie lekker. Ons was rustig geweest en ons het nie gejaag nie. Ons is nou al op baie ouderdom dat ons alles bietjie stadiger as die ander mense doen. Lekker. Ja, jy is op die vinnige trap nou. Hoe moet jy my daaraan herinner? Dis wat vir my oorkom, selfs terwyl jy sit, daar's 'n rustigheid, 'n rustige aura om jou. Ek is baie tevrede waar ek is. Ek sit nie hier en wens dat ek nou skielik weer 'n vreeslike loopbaan gaan hê nie. Ek sing nog genoeg om my besig te hou. Wat vir my lekker is, want dit is vir my belangrik om te sing. Ja. En dis net genoeg dat ek nog tyd het by die huis en ek kan allerlei ander goedjies doen en met my kleinkinders speel en ek het regtig nie 'n begeerte om nou weer in hoe sê hulle die geroesmoes te wees nie. Maar jy hoef nie te hoor nie om jou kleinkinders te speel en te sing is 'n wonderlike ding om jou dag aan te vang. Ek gesels nou weer 'n klein bietjie verder oor daai album van jou. Ons kyk nou na Innovative Staffing Solutions en daarna gesels Dawie met die bestuurende direkteur van daar. Innovative Staffing Solutions in Fairy Glen, Pretoria is 'n allesomvattende personeel-uitkontrakteringsmaatskappy met meer as 6000 werknemers op sy betaalstaat. Die vaardighede en dienste van hulle personeel word op uiteenlopende terreine, onder meer ingenieurswese, vervoer en gasvryheid in die landboubedryf gekontrakteer. Wanneer ons met Innovative Staff Solutions betrokke is, het hulle vir ons baie waarde vir geld en vir ons baie tyd gespaar deur vir ons die tyd te gee om op ons kernbesigheid te fokus en nie meer die tyd te spandeer aan arbeidskwessies nie. Innovative Staff Solutions se personeel is baie professioneel en altyd beskikbaar tot ons diens. Innovative Staff Solutions het al ons unie-kwessies wat ons in die verlede gehad het vir ons in 'n minimum tydperk uitsorteer met baie min terugslag. En sodoende het hulle ons personeel se guns gewen deur vir hulle dienste aan te bied wat nooit op hulle beskikking was nie. Innovative Staffing Solutions voorsien aan al die personeelbehoeftes van hulle kliënte. En hy was al voorheen gewees, Arno Maree, hy is die bestuurende direkteur van Innovation Staffing Solutions. Arno, weer 'n keer goeiemôre en baie welkom. Baie dankie. Vertel ons weer 'n bietjie van Innovation Staffing Solutions en die tipe kliënte wat gebruik maak van julle dienste. Ons kyk na baie breë industrieë, as mens so kan stel. Ons kyk na ingenieurswese, vervoermaatskappye, plaaswerkers, hotelwerkers, amper enigiets om die waarheid te sê. So julle is eintlik, as mens nou kyk na julle naam, Solutions, so julle pak sekere probleme aan namens julle kliënte. Watter probleme is daar wat julle namens julle kliënte aanpak? Wel, die hoofdoel van ons maatskappy is om seker te maak dat ons kliënte op die kern van hulle besigheid kan konsentreer in plaas van om op hulle arbeidsprobleme en arbeidsstrukture te hoef te konsentreer. So ons gee 'n maatskappy, so ingenieursmaatskappy, die kans om liewerste nuwe kontrakte te gaan soek en seker maak dat hulle werk van beter gehalte is in plaas van om te bekommer of hulle werkers op tyd by die werkers, hulle werkers eintlik die regte mense is en so voorts. So jy maak seker dat die ou gaan doen wat hy veronderstel is om te doen en nie worry oor sy personeel byvoorbeeld. Natuurlik, ja. Maar ons het nou onlangs hierdie vreeslike busstaking gesien en allerlei dinge. Dit was uiters ontwrigting geweest vir die maatskappye betrokke, reken ek. En dit was seker dit was natuurlik baie ontwrigting geweest van enigiemand wat daarbey betrokke is. Indien julle daarbey betrokke sou gewees het, sê nou maar. Hoe sou julle dit anders hanteer het?
Ek glo dat enige staking kan verhoed word of voorkom word om so te sê. Ek dink regtig so. Ja. Ek dink die probleem wat ons mee sit in Suid-Afrika is in die ou dae was 'n besigheidseienaar die CEO, die bemarkingsbestuurder, die HR bestuurder en so voorts. Vandag het dit net te tegnies geraak om al daai rolle te kan vul. So 'n besigheidseienaar gaan na 'n spesialis in die veld toe en sê hanteer my stakings en my probleme. Nou daai ou het geen ondervinding, hy het baie ondervinding, maar hy het geen ondervinding met die werkers en geen verhouding met die werkers nie. Nou gaan sit hy daar en hy vra hierdie werkers, vertrou my, ek gaan na julle beste om vaskyk en dit gaan nooit gebeur nie. Ja. Die verskil met ons is, ons het daai verhouding met die werkers. Hulle werk vir ons. Ons maak seker dat hulle ons verstaan en dat hulle 'n goeie verhouding het met ons kontrakbestuurders en die mense wat na hulle kyk. So ons vind, om dit so te bewys, ons het al 6 jaar in die gang, ons nog nooit 'n staking gehad en ons staan nou amper op 7000 werkers. Wow. So ons nog nooit 'n staking gehad waar daar fisies werk stil gestaan het. Jy kry altyd maar 'n bietjie probleme. Maar as jy jou kommunikasielyne goed hou en jy maak seker dat jou werkers verstaan waaroor dit gaan, dan vind ons dat meeste stakings kan verhoed word. Ja. Weet jy, as mens luister na die georganiseerde arbeid en veral sekere ouens, dan is hulle baie gekant teen hierdie spesifieke besigheidsplan wat eintlik jou besigheidsplan is in baie gevalle, nou nie altyd nie, maar in baie gevalle. Maar sou jy sê dat die uitkontraktering van arbeid of arbeidsoplossing, sou jy sê dit is 'n oplossing om Suid-Afrika se arbeidsellende op 'n manier aan te spreek? Ek dink definitief so. Ons moet ook kyk na waarmee hulle 'n probleem het. Meeste unies en industrie het probleme met wat hulle noem labour brokers. Nou daai is in terme van die wet 'n maatskappy wat hulle noem dit, as ek nou die wet kan aanhaal, 'n temporary employment agency. Hulle stel net tydelike werkers aan. So jy vra nou 'n werker om van 'n vaste werk af na 'n tydelike posisie toe te gaan. Niemand gaan daarvan hou nie, want jy stabiliteit in jou werksplek nodig. Jy moet ook maar na jou familie kyk. Ons doen dit glad nie. Ons is nie 'n tydelike aanstellingsagentskap nie. Ons doen net permanente werkers. So wanneer ons daarna kyk, ons mense het nie regtig 'n probleem met wat ons doen nie, want ons maak seker dat ons werkers na gekyk word op die einde van die dag. En in daai sin dink ek ja, dit kan definitief help dat ons na die probleme kyk in Suid-Afrika. Ons help daai werkers om meer stabiel te wees in die werksplek. Plus ons maak seker dat hulle regte nagekom word, maar die kliënt en die maatskappy se regte ook. Ons kyk na elke liewe aspek van daai mense en maak seker dat hulle verstaan waartoe hulle gaan op die einde van die dag. En as 'n maatskappy nie meer hoef te fokus op die arbeidsprobleme wat hy het, hy kan fokus op sy kern van sy besigheid, dan kan hy fokus op groei en die goed wat hom meer stabiel maak in die mark. En dan sal ons meer werk skep in die langtermyn en mense sal almal beter doen. Arno Maree, hy is die bestuurende direkteur van Innovation Staffing Solutions. Ek dink wat julle doen is 'n uitstekende job. Julle vat baie van die probleme wat 'n entrepreneur het, vat julle op julle en natuurlik in die proses het jy 'n wonderlike besigheid tot stand gebring. Baie dankie dat jy vanoggend weer by ons 'n draai gemaak het. Hierna vind Jan Harm by ons projekbestuurder Ingrid Bradfield uit waaroor waar hulle volgende fokus wil doen. Having advertised on Byte Soccer recently, we were astounded by the positive response. So many people phoned in, we were actually caught unawares. Had we known, we would have done better, but it's an excellent form of advertising and we'll definitely consider doing it again. Ontbytsake kan jou ook help met bekostigbare televisieblootstelling vir jou besigheid. So kontak ons vandag nog. Die Ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Eqstra Flexi Fleet. Ingrid Bradfield wat saam met ons kuier in die ateljee om te praat oor 'n volgende fokus. Baie welkom in die ateljee. Dankie, Jan. Nou ja, gee vir ons die nuus. Wat beplan jy vir jou volgende fokus? Ja, my volgende fokus behels ondersteunende besighede vir entrepreneurs en konsessies of alom bekend franchises. Okay, klink interessant. Vertel ons 'n bietjie meer. Ja, so ek wil 'n beroep maak op besighede wat ondersteuning bied vir klein en medium sakeondernemings en dan ook natuurlik konsessiehouers om my te kontak om deel te neem. Watter tipe organisasie sal dit wees? Geef ons 'n paar voorbeelde. Ja, jou tipiese voorbeelde is kapitaalbefondsingsmaatskappye, patente, prokureurs, verskaffers van telekommunikasiemiddele, jou menslike hulpbronne en natuurlik ouditeure ook. Laaste vraag voordat ek jou in die veld uitlaat om al hierdie besighede te gaan besoek. Wanneer word hierdie program uitgesaai? Ja, die program saai uit 29 Julie, maar ons sluit al middel Junie af. So ek wil 'n beroep maak op besighede om my so gou as moontlik te kontak om deel te neem aan hierdie program.
Uitstekend, baie sterkte met hierdie fokus. Julle het gehoor, entrepreneurs en konsessiehouers skakel vir Ingrid en sy sal by julle kom gesels om wys julle op die program vir die res van Suid-Afrika hoe julle besigheid doen. Hierna gesels Eloise met die mense van RSA Search om te hoor wat se diens hulle bied. BeSmart is 'n nasionale aankoopkaart wat verlede by R10,000 laas kontant afslag gee. Ons is trots om geassosieer te wees met ontbytsake, want ons kon op 'n nasionale basis ons handelsmerk uitbrei en die regte fokusmark bereik. Wil jy ook jou besigheid se handelsnaam laat groei en lekker blootstelling daarvoor kry? Kontak Ontbytsake. There are things in life which people just love. Little things, big things, beautiful moments, and great memories that they only entrust to one. We want precious possessions to be well protected and faithful friends to be handled with the utmost care. We want recipes to be perfect and food to be always fresh. For everything you really love. That's Miele. That's Immabessa. Ek gesels nou met Ben Otto en Camilla de Waal van RSA Search. Ben, verduidelik asseblief wie vir die kykers, wie is RSA Search en wat doen julle? RSA Search is 'n aanlyn besigheidsgids, Eloise. Ons doen besighede wat adverteer. Die verskil tussen ons en ander soek engines is dat ons gee gewaarborgde posisies. Byvoorbeeld vir 'n kategorie, as jy 'n gastehuis het in 'n spesifieke dorp, dan waarborg ons die eerste 3 plekke. Daarna roteer jy. So ons doen 'n aanlyn besigheidsgids met 'n verskil van jy koop 'n gewaarborgde posisie. En dan ook het ons agente in die veld wat die besighede werf en dan ook het ons vir die persone ons het baie persone wat nie besighede het nie of wat ook nie agente wil word nie. Hulle weer sê vir ons hoe kan hulle betrokke raak op 'n ander manier? Ons akkommodeer hulle deurdat hulle kan deel in die inkomste van die maatskappy. So enige persoon wat dan ook daardie behoefte het om 'n groeiende inkomste te verdien uit RSA Search, kon ons ook kontak. Wonderlik. Camilla, so hoe werk dit as plekke waar jy wil adverteer? Nou Eloise, ons bring die publiek direk in kontak met die besigheid. So ons is glad nie die middelman nie. Alright. Nou die verskillende maniere wat die publiek die besigheid kan kontak is direkte kontakbesonderhede tot 5 links na hulle webtuiste toe en dan ontwerp RSA Search ook vir die besigheid 'n mini webtuiste wat hy dan foto's of inligting of enigiets kan gaan verander met sy username en paswoord wat ons vir hom gee. Wonderlik. En ek sien julle het 'n nuwe produk wat julle nou loods, naamlik die provinsiale posisie. Ja, die provinsiale posisie is natuurlik opgedeel per provinsie. Nou kom ons vat 'n voorbeeld. Ek het 'n gastehuis in Noordwes in Potchefstroom. Nou Noordwes het so om en by 59 dorpe onder hom gelys. So my gastehuis is dan sigbaar in daai provinsie, maak nie saak wat se een van die 80 kategorieë ek soek nie. So dis lekker, dit gee die gewaarborgde sigbaarheid soos Ben genoem het. En dan die mense wat 'n besigheid het, kan ons kontak. Ons mense is op kantoor vandag en dan kan hulle die posisie kry. Wonderlik. So as 'n mens 'n gastehuis in Nyasa soek byvoorbeeld, hoe gebruik jy RSA Search om by die gastehuis uit te kom? Nou jy gaan natuurlik na Google Chrome toe. Dan van Google Chrome af tik jy in www.rsasearch.co.za en dan gaan ons homepage opkom. Nou daar dan kies jy jou dorp, jy kies jou kategorie, soos byvoorbeeld Potchefstroom gastehuis en dan gaan jou resultate opkom. Ben, hoe en waar kan 'n mens vir julle in die hande kry? Baie maklik. Die nommer het op die skerm verskyn, mag hom ook nou noem. Dit is Potchefstroom 018-293-2323 skakel ons nou en dan kan ons aan julle al die voordele verduidelik. Wat het julle anders soek engine laat ontwerp? Waar kom die idee van RSA Search vandaan? Die groot ander soek engines maak gebruik van in Engels 'n klik per search. So met ander woorde, jy moet kapitaal kontant neersit en elke keer as iemand 'n search doen of 'n soek doen vir 'n gastehuis soos wat jy nou genoem het in Nyasa, dan moet daai gastehuis om en by Nyasa se prys is om en by R30 vir elke klik en ons sê daar was 'n behoefte. Al die besighede
het nie daai tipe kapitaal nie. En daarom het ons die gaping in die mark gesien om gewaarborgde posisies te verkoop. Eerder 3 posisies per dorp en dan nou soos Kamala genoem het, die provinsiale posisies wat ons nou loods. So as jy wil seker wees, jou besigheid, sê byvoorbeeld Nysna soos wat jy gesê het, val in die Wes-Kaap, maak nie saak wat ek in die Wes-Kaap soek nie, jou advertensie gaan sigbaar dan wees. So dit gaan oor sigbaarheid van jou besigheid. Wonderlik, hoe kom ek maak seker jou besigheid is definitief sigbaar. Geen groot asseblief om julle kontakbesonderhede weer eens vir ons. 018-293-2323 skakel ons gerus. Ons wag vir jou oproep om die voordele te kan verduidelik. Ek is baie bly julle was vandag hier, Ben en Camilla. Lekker dag vir julle verder. Dankie Louise. Mooi dag. Ons kyk na die ontbytsake kalender en daarna is dit die boekfokus. 'n Golfdag vind plaas op 1 Junie by die Serengeti Golfbaan. As jy wil deelneem, bel die nommer op die skerm. Die NG Kerk Modderrivier in Ritchie hou Kerkbazaar op 3 Junie. Vir meer besonderhede skakel Skalk. Grey College Sekondêr hou 'n koshuis oop dag op 3 Junie in Bloemfontein. Die kontakpersoon is Marsaan. 'n Winterkonsert deur die Pretoria Simfonieorkes vind plaas op 4 Junie by die Leriba Hotel in Centurion. Vir navraag stuur die e-pos aan die hotel. Hoërskool Oosmoed hou reunie vir sy matrieks van 1977 op 23 September. As jy een van hulle was en dit wil bywoon, laat weet vir Alma. En laastens is daar die Heidelberg Onderwys College se 50 jaar herdenking op 24 September by die Voortrekker Monument in Pretoria. Die kontakpersoon is Susan. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Welkom by Lees en Geniet. Ek het vandag hierdie boek vir klein kindertjies, 6 blinde muise en 'n olifant geskryf deur Jude Daly. Een warm dag kom 'n olifant vaak uit die woud en beland in 'n boer se skuur. Hy maak vir hom 'n bed en dommel weg droomland toe. 6 blinde muise sluip uit hulle gaatjie in die skuur om die gedierte van nader te beskou. Is 'n olifant soos 'n muur of 'n boom? 'n Spies, dalk 'n waier of 'n tou? Hierin sal jou kind saam met die blinde muise die wonder van die merkwaardige dier ervaar. Kyk van hierdie pragtige fotootjies wat hier. Blinde muisies nogals. Muisies nie muisies. Ek probeer net 2 en 2 bymekaar sit. Hoe kan 6 blinde muise 'n olifant aanskou? Ai, weet jy. So. Sien hoor gratie. Ek het vandag hierdie jeugboek Vlerke vir almal deur Marian Erskine. Hierdie boek spreek die tema van boelies en kiberboelies onder die jeug aan. Dewald se ouers stuur hom na 'n nuwe skool na sy lewe omvergegooi is. Elke skool het nuwe uitdagings en elke skool het boelies. Dit is nie maklik om 'n tiener te wees met 'n skielike hakkelprobleem nie. Dewald probeer weer sy balans vind, dit terwyl een van die grootste boelies in die skool sy lewe hel maak. En hy besluit, genoeg is genoeg. Dis 'n hartroerende verhaal oor relevante tienerkwessies. En my boek vandag is Die Mense Langsaan, geskryf deur Elsa Hammersma. Hierdie boek handel oor die donker geheime en dodelike obsessies van gewone mense in gewone huise. Christine wil van haar man ontslaa raak. Moord maak meer sin as egskeiding, veral nadat hy baie geld op die lotto gewen het wat hy nie met haar deel nie. Maar dan trek daar 'n geskeide man en sy dogter langs haar in. En voor Christine enigiets kan doen, val haar man op onverklaarbare wyse van die huis se trap af. Die speurders, sowel as Christine, is agterdogtig oor haar nuwe buurman. Klink of hierdie boek 'n paar verrassings gaan oplewer. Ek is agterdogtig oor wat daar aan die gang is. Wat is daar? Geligte. Wat gaan in julle dames se koppe aan, maggies? Hierna maak ons hierdie week se wenners bekend en gee nog pryse weg. Ons moet mooi loop hierso, ja. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield beplan 'n fokus oor entrepreneurskap en konsessies. So as jy 'n bedryf het wat voornemende sake-eienaars kan help, kontak vir Ingrid en help 'n kultuur vir entrepreneurskap kweek. Dit word op 29 Julie uitgesaai. En verlede week het ons 3 geskenkpakke weggegee met die boeke Watter kleur is jou persoonlikheid? Dreams, Betrayal and Hope en Corley se kombuis in. Nou die wenners daarvan is Magda Koetser van Witrivier, Sharon Nel van Oornalsrus en Linda Niemoller van Bellville. Julle moet lekker lees.
En spesiaal omdat Rina Hugo vandag ons gas is, gee ons 5 van die se gospel series. Sy naam is Jesus weg. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Rina Hugo na 34084. Die sluitingsdatum is donderdag 25 Mei. Later gee ons ook 'n lekker gadget vir die golfers weg, so bly net waar jy is. En nou is dit weer oor na Renet. Die kwaliteit verskeidenheid First Choice suiwelprodukte word eksklusief vervaardig by Woodlands Dairy in die Oos-Kaap. Die Netlingshof Caracal 2014 is 'n volronde rooi wyn met ondertone van arbeie, vanille en karamel. Nee, dit is nog 'n bietjie te vroeg om in my breedie kasserol in te loer, so ek gaan nou net aan. Ek gaan later 'n bietjie aardappeltjies al bysit wat ek vooraf sag gekook het, dat hulle nie heeltemal papery in die breedie inkook nie. En dan maak ek daarby vandag couscous. Nou couscous is van koringmeel gemaak, is vooraf gaar gemaak en dan gedroog in klein bolletjies wat jy dan net weer hoef te swel. Regtig nie weer te kook nie. Daarvoor gebruik ek sommer, omdat ons met beef besig is en iets sterk geur nodig het, 'n beef aftreksel wat ek hier in gaan oplos en dan net vinnig roer. Roer jou couscous altyd met 'n vurk en bly dit los kry. As jy jou vog ingesit het, dan moet jy dit mooi bedek en hom so 'n minuut lank los en dan begin jy roer. En as jy nodig het, jy sal sommer sien, kan jy nog 'n bietjie vog insit, selfs 'n bietjie olyfolie. En dan gaan ek bros geure daarbey inroer net voor bediening. Lekker gekapte neute, ek het sommer gemengde neute gebruik, bros radyse en ek gaan 'n bietjie rosientjie ook insit. 'n Voeltjie, ek hoor 'n voeltjie fluit. Oor baie opwindende nuus oor 'n moontlike kookboek. Vertel ons 'n bietjie meer. Ja, hy's amper meer as moontlik want ek is al met hom doenig. Hy's al so lank in my kop en ek wil hom so graag deel. So daar het nou 'n nuwe ding ontstaan as 'n mens jouself wil uitgee, nie noodwendig op die tradisionele manier gaan nie. Dan is daar die crowdfunding manier. Dit is nou wanneer jy vir jouself eintlik 'n crowd create en hulle help jou om die boek uit te gee deur middel daarvan om in te koop en dis nou waar ek my kykers nodig het. As julle graag met my wil deel, dit gaan 'n lekker boek wees met storieetjies in, als my herinneringe wat ek baie graag deel met resepte daarbey. So daar's 'n manier om dit te doen, daar's verskillende opsies. Jy kan my net ondersteun met R100 of jy kan 'n boek vooraf bestel, selfs net 'n e-boek, maar daar's regtig oulike opsies daarvoor. Dawie, gee my gou een van daai R100 note van jou. O, net 'n 200. Hy gaan nou vir jou een van daai R200 note wat hy so rondwapper hier altyd. Nou ja, wie sal nou nie 'n kookboek van ons Renet wil hê nie? So help haar asseblief om hierdie projek 'n werklikheid te maak en dra 'n ou ietsie by. Vir meer besonderhede gaan na ons webwerf, klik op Maak 'n Hap en daar sal 'n banner wees waarop jy kan klik wat vir julle alles mooi sal verduidelik. Dit is regtig maklik en as dit nie uitwerk nie, word julle geld terugbetaal. Maar moenie eers daar bekommer nie, want ons weet dit gaan 'n groot sukses wees. Ek koop die eerste een nie, maar met 'n ou spesiale boodskap hier daarso in hoop hulle. Ek kan verseker wees ek sal ekstra mooi miste daar sien. Nou ja, gaan kyk op die webwerf julle. Dit klink vir my na 'n baie opwindende projek. Ons kyk nou na die musiekvideo Hy's die een van Rina se nuutste CD en dan gesels Eloise weer met haar. Wonderlik, een van die snitte van Rina se nuwe album wat ek nou hier in my hand het, sy naam is Jesus. Was dit vir jou 'n spesifieke idee van dag 1 af om 'n gospel album te maak? Ja, ek is deesdae
baie besig met kerkdienste. Ek tree nog so nou en dan op saam met Johan by oggendtees en sulke goed wat nou gewone sekulêre goed is en ek en Johan en my seun Rian het ook 'n showtjie bymekaar gesit wat ons so nou en dan doen. Maar meeste van die tyd doen ek Sondag kerkdienste. So dit is maar my fokus op die oomblik. En ek doen 'n diens met gedigte en musiek wat ek en 'n vriendin skryf vir die kerke en ek het nou 'n nuwe program geskryf met die naam Sy Naam is Jesus. Toe dog ek dit is 'n logiese ding om 'n gospelserie te maak wat ek die musiek opsit wat ek in die kerkdienste sing en natuurlik dan 'n paar ekstra liedere by. Ja, en ek lees dat jy eers op 'n call gesê het dat dit 'n bietjie langer gevat het om hierdie album klaar te maak as wat jy wou hê. Ja, wel, ek het verlede jaar al begin werk aan hom, maar dit het 'n bietjie lank gevat. Ek vat maar lank om die liedere uit te kies, hoor. Ek het so 'n lang lys van goeters, liedjies wat ek neerskryf wat ek hoor en dan dink ek, o, dis 'n mooi sang. En dan moet ek nou kies en besluit watter gaan ek opneem. So ja, dit het my rukkie gevat, maar ons het die begin van die jaar met nuwe krag en moed begin en toe het ek hom nou klaar gemaak. Wat was, ek meen jy het begin as 'n opera, operas en operettes by dit opgedoen en toe skuif jy spesifiek na ligte musiek toe. Hoekom het jy daai skuif gemaak? Ja, dit het op 'n baie snaakse manier gebeur en dit is 'n baie lang storie wat ek nie nou gaan vertel nie, maar ek het hier in die vroeë eintlik laat 70's het ek sommer op die ingewing van die oomblik besluit om deel te neem aan Crescendo. En toe wonder wen ek toe Crescendo en dit was weird want ek het nie gedink dit gaan gebeur nie. En daar is die saadjie toe geplant. Moet ek nie met dalk 'n bietjie ligte musiek doen nie. En toe het ek in die vroeë 80's die eerste Afrikaanse plaat gemaak. En toe het ek 'n treffer op die plaat, jy weet, en toe begin mense bel en sê kom hou konserte. En eers het ek gesê nee, ek doen nie sulke goed nie. Ek doen net opera, maar later toe sê Johan vir my, kom ons sit 'n orkes bymekaar en dan probeer ons dit. En later aan het die ligte musiek net so baie geword. Die konserte het net so baie geword dat ek moes 'n keuse maak. En toe kies ek ligte musiek. Een van die redes was omdat Johan dit saam met my kon doen. Ek kon die kinders agter in die kar gooi. Hulle saamvat agter op die verhoog neersit, wat nie so moontlik is as jy 'n opera doen nie. Jy weet, dan gaan ek baie keer alleen weg en ek bly lank van die huis af weg. So dit was vir my gesin ook 'n beter besluit. En jou gesin is ook betrokke in musiek? Ja, Rian is 'n vryskut drummer en percussiespeler. Hy speel vir baie kunstenaars perkussie en doen ook sy eie shows. En my dogter was 'n model. Sy's nou nie meer nie, sy het nou 'n afrondingsskool. En sy geniet dit vreeslik, sy werk met tieners. En dis vir haar baie bevredigend. Sing jy vir jou kleinkinders? Ek sing vreeslik baie vir hulle. En gelukkig het hulle nog nie vir my gesê ek moet stil bly nie. Maar weet hulle wie jy is? Hulle weet ek maak serieus en hulle was al by opname, konserte gewees, maar ek dink dit is maar soos my kinders, jy weet, hulle verstaan nie, ek is maar net 'n gewone mens vir hulle. Maar ons sing baie. Rian se 2 dogtertjies sing verskriklik baie en Anri sing ook so. Ja, ons maak baie musiek saam. Nee, dit is my heerlik om jou te gesels. Ek wens jou baie sterkte met hierdie album en al die dienste wat jy doen. Klink na 'n wonderlike nuwe fase van jou lewe wat jy nou betree daarmee. En Dawie gaan verder lekker met jou gesels soos wat hy altyd doen. Dankie Rina. Dankie. Winter is beslis die regte tyd om 'n mens se dak reg te maak, want jy wil nie wag vir die reën om te begin voor jy dit moet doen nie. En dis nou veral hier in Gauteng. So ons gaan nou kyk na EcoProof wat jou daarmee kan help en daarna gesels Dawie met Tersha Bester van Snappy Home. EcoProof Africa lewer die goedgekeurde EcoProof waterdigtingsproduk. Verder doen hulle ook evaluerings en installasies. Jacques Du Plessis het 5 jaar gelede die oorspronklike swart waterdigting uit Brittanje ingevoer, maar gou besef die aanvraag in Suid-Afrika is vir verskillende kleure. Dougill is toegestig om gekleurde EcoProof rubber waterdigtingsprodukte te vervaardig. EcoProof rubber kan op enige tipe dakoppervlak met net 'n kwas of bespuiting aangewend word en is nou ook beskikbaar vir die selfdoen entoesias in 5 liter en 20 liter houers. EcoCoat is 'n 2-in-1 produk. Op die einde van die dag doen jy jou waterproofing en jy doen jou verf terselfdertyd. Jy spaar geld op jou labor en jy doen die dak op net een keer. Dit is 'n UV-produk en dit is van rubber gemaak. So in ander woorde, dit rek en dit trek. Daar's geen krake in die produk nie, dit kan ook nie afdop nie. Ons doen jou dak net een keer. EcoProof, net een keer, die enigste keer.
Tasha Bester is die uitvoerende hoof van Snappy Home. Tasha, goeiemôre. Goeiemôre Dawie, lekker om jou te sien. En lekker om jou hier so te hê. Vertel vir ons, wat maak Snappy Home? Ja, kom ek vertel vir julle. Dis al daai dienste rondom die huis waarmee altyd so sukkel en ons het alles gevat en in die palm van jou hand gebring in die vorm van 'n app. So jy kan nou enige diens rondom die huis boek en bespreek in jou palm op die app. Dit kan daar wees binne 2 ure. Jy is vandag niemand as jy nie 'n app het nie. Net so. Nou maar waaroor praat ons vandag? Ja, ek wil nou vandag spesifiek gesels oor daai klomp dinge wat gebeur rondom die stadium as jy 'n huis wil verkoop of koop. Want daar's soveel dinge wat moet gebeur. So kom ons begin 'n bietjie by jy wil hom verkoop. Jy moet hom regkry want as jy hom mooi maak en 'n bietjie verf dan is die waarde van jou huis hoër. En dan kan jy 'n beter prys kry vir jou huis. So daar kan ons jou help. Jy druk hom op die app, jy boek vir ons 'n nutsman of 'n elektriesien, ek wil sê elektrisian of 'n plumber of enige iets van daardie. Ons is daar, ons kom kwoteer jou en ons kan dit vir jou regmaak. So as enigiets wat ek wil doen jy met 'n trek, dan kontak ek julle. Dan kontak jy ons. Alles op die app. Alles op die app. Jy doen dit net op die app. Jy kan in jou bed lê in die aand en jy kan sê ek wil 'n trek doen, dan is ons die môreoggend met jou in kontak. Dan kom ons na jou huis toe. Ons het Snappy ambassadors wat jou kom sien, wat jou help met die beplanning rondom daai trek, die inventaris doen vir die trekmaatskappy vir die kwotasies. Dit ook. Al daai goed, want ons moet seker maak die trok kan daar inkom, die trok kan in jou plek kom waar jy bly. Hoe lank gaan dit vat? Wil jy ons moet pak, gaan julle self pak en al daai goed doen ons vir jou. En dan die dag van die trek Dawie is wanneer dit nou regtig die dinge die moeilike deel begin. Dan is ons daar. So ons kan jou help en ons beplan dan al daai diensverskaffers wat moet kom en wanneer hulle moet kom. So ek hoef nie te worry oor die lorry en oor die julle doen al daai goeders. Ons doen dit alles vir jou. Jy kan eintlik bietjie spa toe gaan of saam met jou vrou gaan kuier of wat ook al vir jou Hulle sê trek is een van die verskriklikste dinge wat met 'n mens kan. So julle gaan ten minste dit. Is dwars deur die land. Ons is in die land, ons is in Pretoria en Johannesburg, Kaapstad en Durban en beskikbaar in die palm van jou hand. Nou ek wil nou hierdie tipe van dienste wat julle nou doen. So ek wil eers weet waar gaan ek nou hierdie app kry? Dis nou belangrik. Baie belangrik. So jy gaan na jou Play Store toe of jou App Store toe, jy tik in Snappy Home. Ons bekende handjie gaan opkom. Jy klik hom gratis in die palm van jou hand. Daar is hy. Maar dan moet mense aan 'n soort van 'n account of 'n rekening glad nie. Jy kan nou op hom speel en te kere gaan. Jy kan kwotasies doen op hom, soos byvoorbeeld die skoonmaak van matte. Kwoteer ons op die app. Jy net daar doen, dan is jy hom daar na vra ons wil jy betaal, wil jy die diens boek en dan kan jy betaal met jou kaart of jy kan dit deur jou bankrekening betaal. En die res gebeur. Okay, dis Snappy Home toep soos hulle sê. Toepassing. Nou hierdie dienste wat julle alles daar, vertel my van meer van die dienste wat julle. Ja, daar's baie. So daar's dan die trek, daar's elektriesiens, daar's loodgieters, daar's nutsman, daar's as jy enige sertifikate rondom jou huis nodig het, soos 'n gassertifikaat of elektrisiteitssertifikaat, daar's plaagbeheer, daar is stoorgeriewe, daar's 58 verskillende dienste Dawie. So die mense moet gaan kyk en ons voeg nog by elke week. En as my TV nie werk nie, jy kan vir ons laat weet. En as my gas op is, nee, nog nie daai een nie, Dawie, wag so 'n bietjie. So hoe lank is die Snappy Home nou al aan die gang? Is net so oor 'n jaar. En hoe gaan dit? Baie goed. Maar ons wil die kliënte vra of julle kykers vra om asseblief, baie mense weet nou van ons, hulle het die app afgelaai of die toep afgelaai. Hulle moet ons nou toets. Daar's geen uitroepkoste nie. So as jy nou vanaand in jou bed lê en jy boek dat ons môre daar moet wees, dat ons jou kom kwoteer, dat jy dit kan ervaar, dat jy kan sien jy kan ons vertrou, want Dawie, die belangrikste is, dit bestaan nie in die wêreld nie en ons waarborg die diens. So die kliënt moet weet hy betaal vir Snappy Home. As hy nie gelukkig is met die diens, die betaal ons nie verskaffer nie. So hy moet ons net probeer. Ek wil die kykers uitnooi om 'n diens te boek en te sê kom kwoteer my dat hulle dit kan beleef. So julle staan so half tussen die kliënt en die diensverskaffer. Presies. Die kliënt hoef nie met 'n verskaffer te praat nie. Ons beheer die verskaffer. Daai het jy dit. Tersia Bester is uitvoerende hoof van Snappy Home. Dankie dat jy vanoggend by ons se draai kom maak. Dankie vir jou. En daai het jy dit nog 'n entrepreneur. Hierna gesels Eloise met die bestuurende direkteur van Source Herbal oor hulle produkte. Benodig jy 'n natuurlike vitamien, immuun en energieaanvulling wat terselfdertyd jou liggaam se pH-vlakke balanseer? Verseker, Lerumo bevat 15 keer meer kalium as piesang, 17 keer meer kalsium as melk, 10 keer meer vitamine A as wortels, 25 keer meer yster as spinasie, 9 keer meer proteïene as jogurt en 97 keer meer vitamine B as boerkool. Lerumo, die superheld. Aan die binnekant. Beskikbaar by Dischem vooraanstaande apteke en gesondheidswinkels landwyd. Lerumo, voel die verskil. Ek gesels nou met Derek Tarr van Source Herbal oor julle produk Lerumo. So where does it come from, the name Lerumo Lamadi, and what does it mean? Yes. Let's start off. I started the company in 2006 and researching
quite a number of different ingredients for the product. I came across one that's called Sutherlandia. Sutherlandia is well known as cancer bush as well, and then the Sotho name for Sutherlandia is Leruma lamadi. Now, if we take the Sotho name and we translate it back to English, it means the spear for the blood. So it's in essence a product that works inside the body, inside the blood, for all the various organs. And that's how we came about that, yes. So now we know about all the advantages of moringa over the past few years, and it's been on the health market a lot, and there's a lot of products that contain it. What distinguishes moringa and the other ingredients from Lerumo from the rest of the products out there? Yeah, well, we put together a product here with 3 basic ingredients, moringa, Sutherlandia, which is known as cancer bush, and then garlic. Garlic powder is well known for its antibacterial, antifungal, and as well as cholesterol. And the Sutherlandia is an adaptogen that's well known throughout South Africa, well used for cancer as well. And the moringa is an awesome plant worldwide that has all your various vitamins, minerals, antioxidants, over 46 antioxidants, 36 anti-inflammatories, and a number of minerals as well. The moringa that we use, we import from the Himalayas, GMP certificates, and it's an extract as well. Everybody else is using just a normal plant. We're using an extract twice as potent as the normal moringa out there. Sure. Yeah. How does it improve the body's energy levels, the Lerumo? Energy levels, the moringa inside our product contains approximately 97 times more vitamin B than normal kale. And vitamin B works really well with magnesium and potassium. Magnesium and potassium are the 2 elements inside your cells that enhance energy. And the moringa, the vitamin B works on sugar directly to allow it to work better. Oh, wonderful. So I see on the box it says there that it also balances the body's pH levels. Why is that necessary, and what is the advantage of doing that? pH levels are essential. To keep a normal pH level balance in the body is essential. It's about 7.4. If you go below that, it becomes acidic. If you go above that, it becomes alkaline. And we know that various diseases thrive in an acidic environment. So to keep it more alkaline, much better. Now the moringa contains so many different minerals, the magnesium, the potassiums, the calciums, but especially very high quantities of these inside the moringa that we use. And these balance out the pH levels in the body. So the high quantities inside there balance out the pH levels, keep it stable, and a more healthy environment inside the body. What impact does the improved pH levels then have on your immune system, and is that something that definitely comes from the Lerumo? Look, as I said, keeping balanced pH levels definitely works directly onto the immune system as well, the function of the body. Something else I'd just like to add in there as well is that inside the moringa is a product ingredient called zeatin, and this is probably the most well-researched product for anti-aging. And moringa contains several thousand times more zeatin than any other known plant out there. Wonderful. I didn't have time. We've unfortunately run out of little time, but we had it on the strap where people can get your product and also your website, so they possibly can contact you and figure out where they can get Lerumo lamadi. Thank you very much for coming in, Derek Town, coming to tell us about your wonderful product. Thank you so much. Thank you. Janaren begin net hierna met vandag se Sake Fokus. Ontbytsake se webwerf wil jou lewe makliker maak. Daarom is die kontakbesonderhede van al ons programdeelnemers wat weekliks op Ontbytsake te sien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sake Fokus. Maar voordat ons by Jan Harm draai gemaak, is dit eers 'n baie belangrike ding wat ek nou moet sê. Partykeer by Ontbytsake maak ons 'n ou slippietjie en 'n ou foutjie, en hier's een van hulle en sê dit is nou natuurlik RSA of RSA Search. Ben Otto en Camilla de Waal, baie jammer, ons het 'n ou glipsie gemaak. Hier's die regte inligting. Gaan kyk hierna, dis baie belangrik. RSA Search 018-293-2323 en ons webbladsy is www.rsasearch.co.za. Baie jammer daaroor. Hier's die regte inligting oor na Jan Harm. Die
tyd het nou aangebreek vir ons sake fokus oor golf en daar is min sportsoorte wat soveel mense so obsessief kan maak en waaroor soveel grappe vertel word. Soos die een waar die golfer vir die joggie sê, dis seker die swakste golfbaan waarop ek nog ooit gespeel het en die joggie antwoord, meneer, ons is al 'n halfuur terug nie meer op die baan nie. Mense, ek lees maar net wat hulle vir my sit op die kamera, hoor, ek kan geen verantwoordelikheid aanvaar vir daai grapie nie. Maar ons kyk nou na 'n webwerf wat vir 'n mens golftoere kan reël, 'n golflandgoed hier in Gauteng en 'n gadget wat 'n mens kan help om juis uit daardie moeilike golfsituasies te kom. Dis die Pocket Bunker en daarna gee ons daarvan weg. Golfinsouthafrica.com het jaarliks meer as 20,000 internetbesoekers. Hulle bemark golf- en safari-toerpakkette, asook toere na die wynlande, Kaapstad, Waterfront, Robbeneiland, Shark Cage duik, walviskyk by Hermanus, die Kruger Nasionale Park, Sun City en vele meer om van te kies. As lid van die International Association of Golf Tour Operators onderhandel hulle die beste toer teen die beste prys. Golfinsouthafrica.com is al 2 jaar in 'n ry aangewys as die beste golftoer-operateur in Suid-Afrika. Steyn City in die noorde van Johannesburg was die versekeringsmagnaat Dou Steyn van Otto & General se droom. Hier kan jy nou gesogte eiendom en erwe bekom langs die wêreldklas golfbaan ontwerp deur Jack Nicklaus. Die pragtige klubhuis vorm die fokuspunt van die leefstyl landgoed, wat ook kantore, 'n kunspark, speelareas en 'n aftreeoord insluit. Steyn City, niks kan jou voorberei vir wat jy hier sal sien nie. Pocket Bunker is a revolution in bunker shot practice. It can be used anywhere as the sand is simulated by the flexible legs molded into the golf ball. The virtually indestructible Pocket Bunker can be used or retailed with confidence at quality training facilities and shops. Its elevated stance is also great for flop shots and for kids to have hours of fun hitting Pocket Bunker with any club, a playful way to get them playing better golf. Order yours with your company logo, a quality gift that will last a lifetime. En hier is hy nie, die Pocket Bunker. Kan julle sien, hulle het sommer mooi ook ontbytsake se naam hier bo op die balletjie gesit. Ek dink dit is vir ou Davie om 'n bietjie sy golfswaai te oefen. Nou ja, ons gee 4 van hierdie Pocket Bunkers ter waarde van R185 elk weg. Om in te skryf, SMS jou naam, adres en die woorde Pocket Bunker na 34084. En miskien kan jy binnekort jou balletjie uit die bunker slaan soos 'n pro. Net nie probeer set met die ouetjie nie. Ek dink hy gaan vir jou 'n bietjie moeilikheid maak, maar vir jou bunkers en vir jou kaphouer gaan hy definitief werk. Die sluitingsdatum is Donderdag 25 Mei. Ons kyk nou verder na Steyn City wat nie net 'n golfer se droomblyplek is nie. Steyn City bied jou 'n eksklusiewe leefstyl in 'n veilige, rustige parkomgewing waar jy kan werk, speel en veilig voel. Hier het die erfpryse die afgelope tyd verdubbel ten spyte van die lae groei in die huismark. Vanweë die ligging, die sekuriteit en die eksklusiwiteit van die landgoed met sy parke, speelareas en binnekort selfs 'n college, is dit 'n moed vir die ernstige belegger. Daar is letterlik meer as 100 redes om jou tuiste Steyn City te maak. Mooipoort is 'n 18-puitjie butiek golfbaan langs die R573 so 15 km noordoos van Pretoria. Hier is ook funksiefasiliteite wat almal se behoeftes sal pas, van spanbou en verjaarsdae tot troues. Kom geniet 'n unieke ondervinding op ons 18-puitjie golfbaan. Dis 'n boutique golfbaan van 3200 meter en met halfweg het ons 'n liplekker spyskaart vir julle om te geniet en natuurlik die koudste Jägermeister in die kontry. Mooipoort Golfklub, familiegolf met 'n tegniese baan wat selfs gesoute spelers in staat stel om kortspel te verfyn. Steyn City is net soveel meer as nog 'n leefstyl landgoed. Hier belê jy in die leefstyl van 'n koning. Steyn City se ruitersentrum sal die mees gesoute perderuiter jaloers maak. Die progressiewe ontwerp wat jou perd pas, is waarskynlik die enigste in die land. Daar is ook 40 km se buiteritte beskikbaar. Steyn City, hulle praat nie net nie, hulle doen. Lyk my Steyn City is regtig ideaal vir golfers, perderuiters, enigiemand wat hou van die buitelewe. Nog so 'n plek hier aan die buitewyke van Gauteng, maar effe verder noord, is The Village at Cullinan.
Ons sluit nou ons fokus af met 'n kykie daarna. The Village at Cullinan bestaan uit 55 2 en 3 slaapkamer eenhede met dubbel of enkel motorhuise en afdakke. Alle eenhede het 'n uitsig op die golfbaan en inwoners het toegang tot alle fasiliteite en die klubhuis. Dit bied die mees bekostigbare golfbaan leefstyl in Gauteng. Die rustigheid van die platteland met die stad op jou voorstoep. Die wooneenhede van The Village at Cullinan het volle sekuriteit en toegangsbeheer. Dit dra by tot die rustige atmosfeer. Dis uiters moderne ontwerpe met nakoming van die SANS 10400 regulasies ten opsigte van energiebesparing en die gebruik van hernubare energiebronne. Cullinandorp is alom bekend vir sy restaurante en snuisterywinkels wat veral oor naweke druk besig is. Ander fasiliteite sluit in kerke, supermarkte, dokters, apteke, 'n spa en goeie skole. The Village at Cullinan, weg van die rumoer en naby genoeg aan alles wat jy mag nodig kry. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het aan ons sakefokus vandag. Onthou wat hulle sê van golf, dit is amper soos politiek, maar ten minste kan 'n mens verbeter op jou liegstories. Ek weet nie hoeveel betaal ons hierdie skrywer nie, ons moet 'n bietjie werk daaraan. Ja, ek herinner julle dan ook graag dat Erik Venter tans besig is met 'n sakefokus oor vervaardiging en nywerhede hier in Gauteng. So kontak gerus vir Erik as jy wil deelneem. Dis die sakefokus, Dawie gesels nou met Rina. Eqstra Flexi Fleet is jou totale kommersiële vlootbestuuroplossing. Hulle vervoer waarde vir hul kliënte. Rina, Hugo, uiteindelik my beurt om met jou te gesels. Jy was laasie gewees 1000 jaar terug omtrent, dink ek. Nee man, dit is nie so lank terug. Dit was op Valentynsdag. En Johan was saam met my Ek en onthou, ja. hy het 'n klomp stories vertel van Oor wat hy jou. alles vir my gedoen het Kampsdag. So uiteindelik nog niks meer. Als het sy duim gesuig. Dis alles onwaar. Wie maak die koffie in die oggende? Weet jy, Johan maak nou meeste van die tyd. O, nou wonder ek nou of hierdie stories wat hy vertel nie dalk waar is nie, hoor. Ja. Maar ek wil by jou hoor, as jy bietjie bygelowig, het jy 'n soort van 'n ding wat jy doen voor jy optree? Het jy 'n soort van 'n ritueeltjie of ietsiekie? Ek is glad nie baie gelowig nie. Maar ek het baie te doen gehad met sangers wat baie gelowig is. Is dit so? Ja. Oor goeders. As ons operas en goed gedoen het, jy mag nie jou skoene op die tafels neersit nie. Aha. Ag, alraai is sulke goedjies. En dan was ek bietjie geneig om dit as prins te doen en te kyk wat gebeur. Soos met wie jy nou 'n staaltjie wat jy? Nee, weet jy, ek kan onthou ek het een keer opera gedoen en die een sopraan het net van Spanje af teruggekom. Sy het les geneem by Victoria de Los Angeles. En sy het vir haar gesê sy moet lemoene eet. Dis baie goed vir haar stem. Ek nog as sherry. Wel, enige iets wat jy in glo, obviously. Toe kom sy met die sak lemoene daaraan en Werner Nel wat ook gesing het, was baie stout, hy daarvan geweet en toe kom hy in die kleedkamer in en hy kyk net so rond en hy sê, lemoene is baie sleg vir die stem. En toe vries sy net so en sy spoeg al die lemoene uit. Toe glo sy nie meer in die lemoene nie. Jy het nou, hoeveel operas het jy ingesing? Ek kan nou nie sommer onthou nie. Maar klomp. Die hele paar. Het jy 'n soort van 'n gunsteling opera? Ek was baie lief vir Mozart en ek het die Huwelik van Figaro het ek 'n hele paar keer gedoen en ek het ook die Towerfluit, al die sopraanrolle gesing in die Towerfluit behalwe die Koningin van die Nag. Ja, dit is dan maar. Jy weet sy sing baie hoog. Nee, ek weet. Wat doen mense daai hogere noot? Mimi kon dit altyd. Ja, dit was Mimi se voorkeur. Ja, dit is haar ding geweest. Ja. Maar so jy het van Mozart gehou, maar opera, die Duitsers kan nie opera skryf nie, man. Waar kom jy daar? Nee, man, die opera is 'n Latynse, is 'n Italiaanse ding. Italiaanse ding. Nee, wat? Jy droom dit sommer net. Nee, natuurlik. Ek meen, opera is 'n die Duitsers kan dit gedoen. Hulle kan lieders skryf. Ja. Jy weet van lieder, jy's oulik. Wat weet. Ja, hardloop die Comrades en jy weet van lieder. Ek is beïndruk. Ag, jy sê dit vir almal, hoor. Net tyd vir 'n vinnige opsomming van die weer gesels ons verder. Ontbytsake projekbestuurder Ingrid Bradfield beplan 'n fokus oor entrepreneurskap en konsessies. So as jy 'n bedryf het wat voornemende sake-eienaars kan help, kontak vir Ingrid en help 'n kultuur vir entrepreneurskap kweek. Dit word op 29 Julie uitgesaai.
ja, nie te veel kiekemakrankas in die weer nie. Wel 'n koue front wat suid van die land deurskuur, gaan nie waarlik ons weer affekteer nie. Net gedeeltelik bewolkte toestande en miskien effer winderiger toestande langs hierdie gedeeltes. Sondag 'n ware wintersdag, sonnig oor die grootste gedeelte van suidelike Afrika. Teen Maandag aflandige lugvloei wat die maksimum temperature langs die Wes en Suidwes en Suidkus gaan opstoot. Teen Dinsdag 'n koue front wat darm sy stert gaan swaai oor die suidwestelike gedeeltes van Suid-Afrika. Enkele reënbuie wat hier gaan voorkom wat sal uitbrei tot langs die suid- en suidooskus. Stewige wind wat ook gaan heers langs die suidooskus. Daar is 'n bolige verstoring oor Botswana. Hierdie reën lyk nie asof dit waarlik gaan inbeweeg oor Suid-Afrika nie en teen Donderdag is ons terug in aflandige lugvloei toestande in die weste met maksimum temperature heelwat hoër. Jy kan sien, meestal sonnig oor die grootste gedeelte van suidelike Afrika. Daar gesels nou verder met Rina Igu. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. Nou kan ek verder gesels met Rina Igu wat my op my plek gesit het oor my siening oor musiek. Kan jy het nou opgelei in die opera goeders, maar lyk my opera veral in Suid-Afrika is besig om so half die belangstelling daarin is besig om so half te taan. Ons het baie meer operas gehad in die verlede, nie waar nie? Ja, ek dink daar was sekerlik meer geld ook gewees vroeër jare, neem ek aan. Ja. Maar ek dink die Afrikaners is nie 'n groot opera gaande gehoor nie. Daar is mense wat daarvan hou, maar ek dink nie dis soos oor see in Italië en so aan waar die mense so mal is daaroor nie. Ek onthou toe ek saam met Guy gewerk het, was dit hy het my vertel hoe wonderlik dit was want hy was toe verskriklik gewild. En toe die mense gestroom na sy operas toe want hulle het hom geken as die ou wat liefling en al daai goed gesing het en dan as hulle hoor hy sing in die Staatsteater dan gaan kyk hulle dit ook. Want maak nie saak wat dit is wat hy sing. Maak nie saak wat hy sing. Maar is jy het nou besluit, jy het nou vir Eloise gesê jy het nou besluit om meer populêre goeders, ligte goeders te skryf of te sing. Is dit nie so of iets wat minderwaardig nie? As jy nou 'n opera agtergrond het en jy's nou opgelei as 'n opera. Ek is seker daar's puriste wat dink ek mors my tyd met daai musiek en ek weet al was van hulle wat gedink het dit is nie 'n goeie besluit wat ek geneem het nie. Maar weet jy wat? Dit het baie meer by my geaardheid gepas. Die ligte goeders. Ja. As 'n mens 'n oratorium doen, byvoorbeeld wat ek ook baie gedoen het wat ek lief voor was, dis vreeslik styf. En daar's niemand praat nie en niemand maak 'n geluid nie en almal sit doodstil en dit was vir my vreeslik senuweetergend. Ek het baie bang geword altyd. Het jy bang geword? Vreeslik senuweeagtig en met die ligte musiek is dit soveel makliker. Jy weet die mense het 'n wye fout maar word jy toegelaat nie. Ja, die mense klap man solank hulle net hou van die musiek. En solank dit lekker is. Solank dit vir hulle lekker is en hulle wys vir jou hulle hou daarvan en hulle lag en jy gesels met hulle en dis vir my lekker om dit te doen. Maar as jy nou luister, as jy musiek luister jy na meer klassieke goeders en so. En as jy musiek luister jy vir die lekker net sommer net of luister jy vir die kwaliteit van die stemme? Nee, ek luister ongelukkig as ek klassieke musiek luister, is ek nogal krities. Ja. En jou eie musiek luister? Nee, nou iemand anders na klassieke musiek luister. Is ek nou veral stemme. Seker maar omdat ek nou maar dit my vak is ek geneig om te krities te luister en dan geniet ek dit nie altyd nie want ek hoor die goedjies wat hulle verkeerd doen. Is dit nie 'n probleem as jy 'n kunstenaar is en self opgelei is in hierdie goeders dat jy kan nie werklik waardeer nie, want jy kry dit is bietjie met my, so ek dink dit verskil dalk maar van persoon tot persoon, maar ek is nogal geneig om bietjie te krities te luister. Het Suid-Afrika Mimi is nou een, Emma Renzi is miskien iemand anders. Ja. Het Suid-Afrika nog groot wêreldklas behalwe jy nou, maar wêreldklas. Ja, ek was nie so groot soos daai mense nie. Hulle het nog en dit is jammer ons weet nie altyd van hulle nie want hulle gaan sing maar oor see en ons hoor hulle maar baie min hierso. Maar jy weet hulle skep daarom geleenthede nog vir die ouens waaroor ek bly is in plekkies waar hulle kan optree. Wel ek weet nou niks daarvan af nie, maar ek moet sê ek love opera. Ek dink opera is net amazing. Maar ek hou van die regte tipe opera en dit is die Italiaanse operas. Die ouens wat pizza eet, die dikkes. Renet maak vir my kos klaar sodat ons bietjie later kan proe. First Choice melk is beskikbaar in volroom, 2% laafvet en afgeroomde melk. Dit smaak voortreffelik en kom in 1 liter en 1,5 liter houers. Nou ja, iemand kom sê vir my dit ruik soos huis.
dit is mos nou die lekkerte van regte kos. Die manne is so opgewonde. Nou ja, hierdie beestert is nou heerlik sag. Ek het nie die groente te laat wegkook nie, so hy het nog lekker body in. Kan ek nou nie aan vinnig aan 'n beter woord dink nie. Hier is nou sagte aardappeltjies by. Julle sal opmerk, dit is nie te donker gekleur nie. Dis ook ek ook nie so baie van net rooi wyn in die vleis hou nie. Hy maak hom partymal so perskleur. En ek het net nou beloof ek gaan nog vir julle vertel van die drukkoker of die stoompot. Albei is seker reg. Hy kook onder druk en hy kook met stoom omdat die stoom nie ontsnap nie. Die rede hoekom dit beter is om met 'n stoompot te kook, is natuurlik omdat jy meer tyd spaar en daarmee meer krag. En dan het ek ook nagevors, hy vernietig glad nie die voedingswaarde van die kos nie. Dis wat ek gedink het aanvanklik, maar dis glad nie, omdat hy die kookpunt van die water verhoog. Behou hy beter daai voedingswaarde van jou kos. Maar ek gaan nou lekker klaar opskep en dan gaan ek dit nog afrond met gremolata. Dis natuurlik iets wat die Italianers by hulle ossobuco gebruik. Dit is lemoenskil, seelemoenskil en petersilie. Jy kan knoffel bysit en dit gee net daai ekstra varsheid en so bietjie andersheid aan hierdie andersins doodgewone beestert breedie. Maar terug na Dawie en Rina toe nou eers. Die Netlingshof Caracal 2014 is 'n volronde rooi wyn met ondertone van arbeie, vanille en karamel. Die Willow Creek Cabernet Sauvignon balsamiese asyn gee carpaccio en slaai daardie ekstra afronding. Wat ek kan onthou van La Traverta, Libiamo amore fra la ca, licicella belleccia. Hoe onthou jy daai woorde? Dit is 'n goeie vraag. Hoe onthou jy daai? Dit was nogal moeilik vir my, hoor, want ek ken nie die taal, ek kan dit nie praat nie. En ek onthou met Figaro byvoorbeeld is so dik skoor, jy weet, en dit is baie Italiaanse woorde. My goodness, ja. Hoe onthou jy al die goeie? Ag, jy hou maar net aan leer. Jy moet net die wyse leer ken ten minste. Jy moet die wyse ken, maar dit is nogal moeilik om die woorde te. Ek het dit moeilik gevind. Ja. Om vir al die Italiaans te leer. Vertel my van die groot sangers. Ek en jy is net so te loop, het al saam opgetree in 1980. Wragtig. Ja, jy kan dit nie onthou nie. Nee, wat het ons gesing? Ek kan ook nie onthou. Nee, ek was deel van 'n groot koor. Ek was in die army geweest. Daar agter so. Ek weet nie of jy my kan onthou nie, maar ek was die derde ou. Jy ook, man. Ja. So sommer wie groot gees is aan wie jy nou al opgetree? Wel, in Suid-Afrika was ek dink my lekkerste tyd was saam met Guy. Ons het baie jare saam getoer en opgetree. Hy was 'n groot mentor vir my. Ek het baie by hom geleer en ek het baie saam met Manja gewerk. Ek het die voorreg gehad, ek was 'n verskriklike groot en is nog steeds groot fan van Mimi Koetse. Ek het groot geword toe ek as 'n dogtertjie na haar geluister. En die wonderlikste ding was dat ek die kans kry om 'n hele paar operas en goed saam met haar te doen en ek het self so 3 of 4 lesse by haar gehad. Is sy kwaai? Nee, sy was nie met my kwaai nie, want ek en sy hou van mekaar. Nee, en dit was vir my 'n groot voorreg om saam met haar te werk. En in die lig, wat het ek Werner en ek het baie saam gesing, ligte musiek, Janie Moorman. Ek hou daarvan om saam met mense musiek te maak, is my lekker. En opera werk mee, opera is 'n soort van. Ja, behalwe na die oomblik wat jy alleen jou aria sing, dan is jy op jou eie. En dit moet dan ek meen daai druk op 'n mens moet dan verskriklik wees. Dis baie erg en weet jy, ek het altyd gevind as toe ek weg was vir opera, as ek my oë in die oggend oopmaak, die eerste ding wat ek doen is toets. Is daar iets in die keel? Werk jou stem. Dit is baie stresvol. Jy weet want hierdie 2 stembandjies moet nou elke aand perfek wees. Ja. Daar's nie mikrofone wat jou help. Ja. En jou laat mooi klink en so en jy moet maar dis nie. Ja, ek moet vir sê, jy weet, laat opera nie. Ek is so jammer dat dit nie meer 'n gewilde ding is nie. Want daar's nou een ding wat ek absoluut, dis die sextet van Lucia. Dit is absoluut is net. Maar jy kan mos maar 'n bietjie begin oefen. Jy's nie te Nee. Nee. Wat bedoel jy? Ek is nie te oud nie. Ek is net totaal en al talentloos. Dis die probleem. Hoor jy, die kinders, vertel my van die kinders. Jy het net vir Eloise iets vertel van Rian wat hy doen. Wat jy het 'n woord genoem wat ek nog nooit gehoor het nie. Nee, hy's 'n percussiespeler. Wat op aarde beteken daai woord? Dit is 'n percussie, die drommetjies en die goed. Ek hoor hy het in Ghana gaan leer daarvoor. Is dit waar? Ja, hy het 'n baie groot passie vir volksmusiek en veral die musiek uit Afrika uit waar die perkussie natuurlik 'n groot rol speel. Dis nou dromme. Hoekom jy dis 'n fancy woord vir dromme, is dit? Ja, dis maar wat jy met die hand speel. Okay. Jy speel dit nie noodwendig met 'n stok nie. Met stokke. Baie met hande en baie tegniek om dit nou te doen en op 'n sekere manier te laat klink.
En dit is eintlik wat hy lief is vir om te doen en dan sy natuurlik 'n gewone drummer ook wat hy speel. So dis dan 'n familie. Dit kom van jou ma of nee? Die musiek goed. Ja, eintlik die van Rensburg. So Johan se pa het 'n dansorkes Hy gehad. ook? Ja. Dis maar dit kom van beide kante, van jou en van jou. Jy kom ook uit 'n musieklike huis. Weet jy wat? Ek het altyd gewonder waar kom my musiek vandaan, maar my niggie, my klein niggie is Michelle Breed wat uit my ma se familie uitkom. So ek dink my ma daar moes nou maar iets seker daar ook gewees het. En dan kom jy hierdie twee families wat beide agtergrond het met musiek en dan kom jy nou by die kinders aan. Ja. Die hele lot van hulle. Vertel my, okay, jy het nou dis nou jou nuwe CD hierdie ene wat nou nie op die rakke. Is hy nou klaar op die rakke, né? Hy's klaar op die rakke. En hoe doen dit? Hulle kan hom, hy verkoop miljoene. My goodness. Maar hoorie, brag jy nou nogal, né? Jy het my mos gevra, nee, die mense moet hom gaan koop dat hy kan miljoene verkoop. Ja. Is dit die eerste gospel CD? Nee. Ek het in die vroeë 90's ook al gemaak. Hierdie is die 5de een dink ek. Gospel CD. En nou wat is die volgende een nou daar? Is daar nou een op pad, 'n ander een op pad? Wel, nee, nog iets op pad. Gee my net so rukkie kans om te rus en dan sal ek weer begin. Wat behalwe vir musiek? Wat doen jy en Johan nou om te ontspan? Johan speel golf, so jy moet van een van daai goedjies gee. Ja, gadgets. Ons 'n bietjie by Johan. Ja, nou weet jy nog een van daai seker gadgets goed. Ja, ek weet nie wat doen die ding nie, maar maar hy kokkel in die sandpit. Ek dink so. Ja, nee, hy speel golf en hy doen naweek aan my klank. Hy gaan saam met my, so hy ry saam met my. En ons doen so hier en daar showtjies ook nog saam. So hy speel klavier en hy maak vir mense nog musiek uit sy ateljee by die huis. So hy's nog doenig met musiek. Maar probeer jy nog van hierdie goeders te doen of probeer jy dit nou soort van wegwys? Het jy nou 'n soort van soos hulle sê, jy het nou al klaar die T-shirt? Ek het so 2-3 jaar terug begin nee sê vir goed, ja. Dit was baie moeilik, maar ek het besluit ek gaan. En ek is bly daaroor want ek kan nou my goed reël soos ek wil. As ek nie wil sing nie, dan sing ek nie en as ek wil sing, dan sing ek. Maar jy's so 'n soort van volksbesit. Jy kan nie nee sê nie. Ek sal aanhou sing soveel as wat ek kan. Solank as wat ek kan, want ek kan nie koeksisters bak nie en ek kan nie melktert maak nie en ek kan nie sulke goed doen nie. So wat gaan ek doen as ek ophou? Dis die probleem. Rina, dit is spesifiek lekker om saam met jou te kuier. Baie En alles van die dankie. beste met jou CD wat hulle miljoene van opraap. Ja, asseblief, ja. En voordat ons nou verder gaan, ons sluit af met 'n ou gunsteling van Rina en dis Jerusalem saam met Guy Kors en dit is absoluut een van my gunstelinge. Dis absoluut amazing en ons het tyd om te sê arrivare. Is dit dan nie? Is dit nie? Ek meen, dis nou stemme. Dis soveel beter as doef en dom en baby. Ja, dit was 'n voorreg daai saam met Guy. Dis baie lekker. Ja. Dankie dat jy by ons draai gemaak het. Dit was baie lekker, baie dankie. Renet se kos ruik heerlik. Is dit nie Jy kry nie net fantasties al nie? wonderlike kos nie, maar ook hierdie wyn, né, van Neertlingshof. baie 'n ou kerkel, hoe noem jy hom, 'n rooi kat wyntjie. Baie lekker wyntjie. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Dis lekker, baie dankie. Ag, dankie dat jy Dawie se dat jy hom so aangemoedig het met sy opera singery. Dis
Dis goed om te sien sy kan ook aktrise speel. Dat sy kan sê dat jy Ja. dat jy kan voorgee dat daar hoop is, Ons jy het weet. voor die tyd gereël als. Ons voor die tyd bespreek. Hoorie maar ons is van 'n kunste vanoggend. Kyk net hierdie kos. Dis 'n klassieke kos, rooi wyn, talent. Ek meen wat nog? Ag ja, wat? Ons maak reg vir die naweek. Dit is heerlik, Renet. Ek weet nie hoe jy hierdie beestert so ongelooflik doeksag gekry het, dankie. Dis heerlik. Ek gaan nou my beentjies koud. Doeksag. Ja. Volgende week kuier ons saam met Elvis Blue, wie se nuwe serie onlangs verskyn het. Hy's ook van die jaar by die In die Bosfees in Nelspruit te sien en ons vind meer oor hierdie fees uit. Plus ons sake fokus is sommer ook daar, want ons wys julle besighede in die Nelspruit omgewing. So 'n lekker In die Bos ontbytsake volgende week. Heerlik, Dankie. nee? Jy moet onthou om daarom te proef die wyn daarbij gaan. Ek kan nie, maar die kos is lekker. O ja, jy kan. George, Dankie julle, sien julle volgende week.